Goeiedag en welkom by Op die Tafel. Ek het hier 'n handskoen. Dis sommer een wat ek in die kombuis gebruik. 'n Handskoen is gemaak na die perfekte beeld van 'n hand. Hy het 5 vingers, 'n palm en so 'n klein stukkie arm, sodat die handskoen perfek oor 'n hand kan pas. Met die hand binne-in kan 'n handskoen gebruik word. Met 'n hand binne-in het 'n handskoen waarde en doel. Sonder die hand is die handskoen 'n pap stukkie plastiek. Ek is nie eintlik 100% seker wat mens met hom doen nie. Ek dink nie jy kan enigiets met hom doen nie. Net so is ek en jy geskape na die perfekte beeld van God, sodat God perfek binne in ons kan leef. En wanneer 'n mens gevul is met God en met die krag van God, met die Heilige Gees van God, het ons waarde en dra ons ewigheidswaarde by tot God se koninkryk hier op aarde. Om my hart en siel met God te vul, moet ek tyd in sy teenwoordigheid spandeer. Moet ek tyd in God se woord spandeer. Moet ek hom beter leer ken. Sonder God is ons leeg. Geestelik leeg. Doelloos. Soos hierdie leë handskoen eintlik nutteloos. Ons is geskape na die beeld van God, sodat hy in sy volle glorie perfek in my siel kan inpas en op aarde deur my kan leef. Wanneer die Vader, die Seun en die Heilige Gees ons vul, kan die wêreld mos nie anders as om Jesus in sy volmaaktheid te sien nie. Filippense 4 vers 13 is dan ietsie anders. Want ek is tot alles in staat, deur hom wat my krag gee, deur die beeld van God. Deur daardie beeld te wees, wys ons Jesus aan hierdie sondige wêreld en bring ons lig in hierdie donkerte in. Matteus 5:14 sê so mooi: Julle is lig vir hierdie wêreld. Wees vandag 'n Godgevulde handskoen wat Jesus en sy lig vir almal om jou wys. Kom ons bid. Here, U staan by die deur van my hart en klop. Ek is so innig dankbaar dat U nooit ophou klop nie, Here. Ek maak my hart se deur vir U oop vandag. Gebruik my, gevulde handskoen, om U lig in hierdie wêreld te wees. Amen. Geniet jou dag.